Baie goeienaand, broers en sisters. Het is vir my 'n voorreg om weer hier te kan optree. En ek vertrou dat dit vir ons allemaal een goeie ervaring sal wees. Die thema vir my bediening, vir my preek, is oor fopnuus, fake news, disinformatie. Hoe dat dit die kerk affecteer en hoe dat dit die duivel gebruik word om die kerkse ware taak en roeping en die kerkse ware boodskap te verdraai en te verdoesel. Daarteenoor wil ek graag die waarheid waar die kerk geroep is om te bedien aan die wereld beklemtoon. Die Paulus sê die kerk is de fundament en pilaar van die waarheid. Daarvan hou die duivel niks en hy sal sy best doen om daar die fundament en pilaar in die kerk te ondermyn. Ons begin deur Psalm 97 te sing, verse 1, 6 en 7, waar bely word dat hierdie God wat deur die duivel aangeval word en wie se ryk deur die duivel bedreig word, is God. En daaraan moet ons vashou. Sy woord is gesagvol. Sy gesag, God se gesag, bly onaangeraak, onaangetas, ondanks deur wat die duivel doen. Kom ons sing die Psalm 97 en dan daarna sing ons die votum waardeur ons hierdie diens in onsself toewy aan die Here en vir sy seën vra. Dan antwoord die Here deur sy seën op julle te lê. Daarna kan u maar gaan sit en dan bid ons saam. Thank you.
Broers en zusters, genade voor jullie en vrede van God ons Vader en van Jezus Christus ons Heere, door die krachtige werk en getuienis van de Heilige Geest in jullie harten. Amen. Kom maar sit. Ons bid saam. Ons hemelse God en Heere, dank je dat ons vanavond hier bij elkaar is, in die kerk. Die kerk wat een wonderwerk is van uw genade. Die kerk wat stand hou door die eeuwen, ondanks die zonde, die domheid, die slapheid, baie keer van sy lidmate. Heere, aan die kerk het u toevertrouw, die woord van die lewe. Die kerk is die draer, die getuie van u groot liefde vir hierdie mense wat u liefde nooit waardig is nie. Heere, dank u dat ons kan sing vir u, met u kan praat, ons harte kan oopmaak vanaand om die boodskap te hoor. Help ons Heere om in hierdie wereld uit te gaan gewapen met die waarheid. Dat ons kan staan in die koninkryk wat onwankelbaar is. Dat ons kan bely, ons Heere en Koning is 'n verterende vuur. Sy oorwinning oor die Satan is reeds beklink. O Heere, dikwels voel ons so swak en so klein en so hulpeloos teen die aanslag van die sekularisme, van die ongeloof, die blatantheid van die opstand teen u, die verachting van u waarheid wat die lewe is. Leer ons Heere om nie na ons swakheid vas te kyk nie, maar te kyk na u oorwinning. Ons bid dit ook vir elke swak mens, wat miskien oorweldig voel deur hulle eie onbekwaamheid en sonde, hulle ontoereikendheid. Heere, maar u is die God wat verheerlik word, omdat u swak mense gebruik. Dank je dat in die koninkryk dit nie die machtiges is wat tel nie, maar die klein mensies. Dat Jezus, die eie seun, naar die aarde gekom het, om ons te red, te koop vir u, versoen te maak met die Heilige God en Vader. Ons bid Heere, dat in hierdie land en in die wereld, die kinders onbevrees en sonder skaamte sal opstaan vir die ewige waarheid. Ons bid vir die bekering van ons leiers en ons regering. Ons bid dat ons as Christene sal stem vir die mense om hierdie land te lei, die wat die waarheid bely en die skaam is daarvoor nie. Baie dankie Heere, dat ons dit mag sê en mag bely en mag vra, op grond van die werk van Christus Jesus. Amen. Broers en susters, ek lees uit die Oude Afrikaanse vertaling, die 33 vertaling, uit Filippense 2 en Galasiërs 3. Filippense 2 van vers 12 af. Die eerste twee verse wat ek hier lees is ook ons teksverse vir die aand. Daarom, my geliefdes, soos julle altyd gehoorsaam gewees het,
Niet in mijn tegenwoordigheid alleen nie, maar baie meer nou in mijn afwezigheid. Werk jullie eie heil uit met vrees en beving. Want dit is God wat in jullie werk om te wil, zowel als om te werk naar zijn welbehaag. Doen alles zonder tees, zonder murmurering en teespraak, zodat jullie onberispelijk en oprecht kan wees, kinders van God, zonder gebrek, te midden van een krom en verdraaide geslag, onder wie jullie skyn soos ligte in die wereld. Doordat jullie die woord van die leven vasthou, my tot de roem teen die dag van Christus, dat ik niet verniet geloop of verniet gearbeid het nie. Maar al word ik als een drankoffer uitgegiet, oor die offer en bediening van jullie geloof, verblij ik mij. Ja, verblij ik mij samen met jullie allemaal. Om diezelfde reden moet jullie ook blij wees en jullie samen met mij verblij. Dan uit Galatiërs 3. Ons begin bij vers 19. Wat betekent die wet dan? Dit is bijgevoeg weens die oortredinge, totdat die saad aan wie die belofte gedoen is, zou komen. En dit is door engele beskik door die tussenkomst van een middelaar. En die middelaar is nie net vir een nie, maar God is een. Is die wet dan teen die beloftes van God? Nee, stellig nie. Want as daar een wet gegee was, wat kracht het om leven te maak, dan zou die gerechtigheid werkelijk uit die wet wees. Maar die skrif het alles ingesluit onder die sonde, zodat die belofte uit die geloof in Jezus Christus aan die gelowiges gegee kon word. Maar voordat die geloof gekom het, is ons onder die wet in bewaring gehou, ingesluit met die oog op die geloof wat geopenbaar zou worden. Die wet was dus ons tigmeester naar Christus toe, zodat ons rechtvaardig kan worden uit die geloof. Maar nou dat die geloof gekom het, is ons niet meer onder het tigmeester nie. Tekstverse net weer. Daarom my geliefdes, soos julle altyd gehoorsaam gewees het, nie net in my teenwoordigheid alleen nie, maar baie meer nou in my afwezigheid, werk julle eie heil uit met vrees en bewing. Want dit is God wat in julle werk om te wil, sowel as om te werk na sy welbehaag. Broers en susters, in die geschiedenis van die kerk was daar telkens verval, en dan het God weer gekomen en het de herleving gegee, revival, reformatie. En dit het, waar dit de echte herleving was, een blijvende impak gehad op die mensen van daar die tijd, zelfs verder als dit. Niet net op die mensen, maar ook op regerings bijvoorbeeld, die waardesystemen van hele culturen. En in al hierdie ontwakings, Amerika het hulle dit genoem, in Holland het genoem revival. Hierdie awakenings in Amerika, revivals in Engeland, je weet, het mense werkelijk die kracht van God en van sy gees en van sy woord op onverklaarbaar, menselijk onverklaarbare wijze beleef. En bij al hierdie herlevings wat blijvende gevolgen gehad het, was daar een gemeenschappelijke wortel.
Mensen het tot hulle sonde besef gekom, dat hulle op pad is na een eeuwige verdoemenis, dat hulle skuldenaars is voor een levende God, en dat daar geen verskoning is nie. Daar die prediking het die mens gestel voor die heilige God, wat regverdig oordeel oor jou opstandigheid, jou ongeloofigheid, jou rebellie teen die ewige waarheid. Jy weet, in die tyd 2, 3 eeuw terug, nee, kom ons begin maar voor, by Johannes die Doper, die by lê teen die wortel, bekeer julle. Ons begin by Jesus' prediking. Deesdae moet ons nie meer preek oor die oordeel en die hel nie. Van allemaal wat in die Nieuwe Testament voorkom, het Jesus die meeste oor die hel gepraat. Geen andere Bybelskrywer of figuur het so baie soos hy oor die hel gepraat nie. George Whitefield in Amerika of in Engeland en Jonathan Edwards, een van die meest beroemde preke wat jy vandag nog op die internet kan lees, Jonathan Edwards se preek, "The sinner in the hands of an angry God dangling over the flames of hell." Daardie preek het die wêreld aan die brand gesteek. Ongelowiges wakker geskud, het die kerk op die regte pad gesit. In 'n onlangse studie van Ray Comfort, "Hell's Best Kept Secret," skryf hy hierdie. Hy sê, in een van die moderne revivalist churches in Amerika, het hulle so 3 jaar terug 294,000 Decisions for Christ aangeteken in hulle veldtogte en revival campaigns. Maar na een jaar het slechts 14,000 van daardie mense ingeskakel by een kerk, het hulle lewende lidmate geword. 280,000 verdwyn. Hoekom? Wat is die oorsaak daarvan dat hierdie bekerings nie blywend was nie? Dat wat was die verskil in die prediking tussen van Jonathan Edwards en die revivalist preachers, die televangelists? Daar's een gemeenskaplike kenmerk van die echte herlewing en van die valse herlewing, en dit is waaroor die prediking gaan. Ek het reeds gesê waaroor Jonathan Edwards en George Whitefield se preke gegaan het. Die moderne revivalist pastor preek nie oor die hel nie. Hy preek nie oor vrees, siddering vir heilige God se oordeel, dat jy bewe vir die hel nie. Nee, jy moet nie scary goed preek nie. Jy moet die good news preek. Die good news is, God loves you. God is there for you. Verryk jou lewe met geloof. Glo in Jesus Christus. En jy hoef nie meer die dood te vrees nie, want jy het die ewige lewe. Met ander woorde, die boodskap van hierdie revivalist preachers is, dis vir jou voordelig om te glo, om 'n Christen te wees. Dit maak die lewe vir jou interessanter en gemakkeliker. En wie kan nou so 'n bargain weier? Die eis van geloof, die eis van bekering, op grond van die ware redes, word verwaarloos. Die disinformatie wat die Satan die kerk mee magteloos maak, infiltreer, vervals, is dat maak 'n keuse vir die evangelie en verryk jou lewe.
Jy sal soveel beter lewe hê as jy glo. Maar na een tyd in ons voorspoedige westerse samenleving, dan vind die mense maar my lewe is al reeds ryk genoeg. En ek moet so verskrikkelijk hard werk om hierdie ryk lewe in stand te hou. Ek het eintlik nie meer tyd vir die Bybel en vir die kerk en vir bid en sulke goeders nie. Die bekering is spoedig oorweldig deur die eise van die goeie lewe wat hulle kry deur ons moderne tegnologiese kultuur. Met ander woorde, vir daardie mense was bekering nie 'n eis om jou te red van die ewige hel nie, dit was bloot 'n keuse van 'n beter lewe. En jy weet, hierdie fopnuus, hierdie fake news, dat die evangelie het die wet van God en sy oordeel vervang, word selfs deur party moderne Bybelvertalings ook bevorder. Is die fopnuus waar? Dis 'n leuen. Dis duidelik uit ons teksvers. Ek praat eers oor die eis en dan die troos. Die eis: werk julle eie heil uit met vrees en bewering. Waarom? Belangrik, die eerste woordjie in hierdie teksvers is daarom. Daarom beteken wat nou volg, kom uit wat reeds gesê is. Wat is hier gesê waarop die daarom slaan? Jesus was bekleed met goddelike heerlikheid, hy het homself ontkleed, hy het sy goddelike heerlikheid laat vaar, hy het 'n diensknegt geword, hy was gehoorsaam tot die dood aan die kruis, en daarom het God hom uitermate verhoog en hom 'n naam gegee wat bo elke naam is, sodat in die naam van Jesus sou buig elke knie van die wat in die hemel is, en die wat op die aarde is, en die wat onder die aarde is, en elke tong sou bely dat Jesus Christus die Here is, tot heerlikheid van God die Vader. Daarom werk julle eie heil uit vrees en bewering. Die boodskap wat Petrus op die Pinksterdag gepreek het, hierdie Jesus, die Messias, die gesalfde van God, julle het sy lewe en sy wonderdade gesien, en toch het julle hom oorgegee om gekruisig te word. En hy sal terugkom as die regter. En 3000 mense kom onder daai preek tot bekering, oorweldig deur die werklikheid van die regter, voor wie hulle sal staan. Werk julle eie uit met vrees en bewering, want Jesus Christus is verhef tot koning, tot regter van die geskiedenis, van die heelal, van elke mens, en hy eis erkenning van jou, van hierdie werklikheid. Daarom werk julle eie heil uit met vrees en bewering. Ek gebruik die ou vertaling, Afrikaanse vertaling, omdat hy die krag van hierdie boodskap meer duidelik uitbring. Werk julle eie heil uit. Dit is 'n intensiewe vorm van werk. Dit beteken volhardend, toegewyd, doelgerig, opofferend. En jy doen dit met vrees en bewering. Paulus gebruik hierdie uitdrukking 'n paar keer om aan te dui 'n deemoed in plaas van oormoed of selfvertroue.
met vrees en beving vanwee my besef van my totale onbekwaamheid voor die taak, die uitdaging wat voorlê. Het is niet bloot om bang te wees nie. Het is baie erger as dit. Het is om te weet, ek kan nie bekostig om te misluk nie. Daarom met vrees en beving. En die oorsprong van hierdie vrees en beving is, werk julle eie heil uit. Een onmoontlike opdrag, as ek eerlik in my hart wil kyk. En as ek my eerlik, as ek eerlik die eise van die wet, besef en voel. Jy moet die Heere jou God lief hê met jou hele hart, jou hele siel, al jou kragte, jou gedagtes. Wees dan volmaak, soos my hemelse Vader volmaak is. Jakobus 2 wat sê, jy wat dink, ek doen daarom hierdie sonde nie, hierdie sonde nie, hierdie sonde nie. As jy aan een gebod skuldig is, het jy die hele wet verbreek, dis soos een spiel. Jy kan nie die ding slaan en dan daai hele beeld word dan verbrokkel op die spiel. 1 Petrus 1 vers 15 en 16. Wees heilig, sê God, want ek is heilig. Werk julle eie heil uit. Dit gaan vir Paulus om heil. Dis die ewige saligheid, die ewige verlossing by God in die nuwe hemel en op die nuwe aarde waar gerechtigheid woon. Of dis onheil. Die ewige vervloeking, die ewige teistering in die hel, saam met die Satan en sy demone, wat ongebreideld voortgaan met hulle woedende werk. Broers en susters, werk julle eie heil uit met vrees en bewing. Hoekom? Hebreërs 9 vers 27 staan, daar is een werkelijkheid. Wat ek met vrymoedigheid vir elke van julle kan verkondig en vir myself kan toeëien. Ons is elkeen bestem om te sterwe. En dan die oordeel. Ons behoort aan 'n koninkryk wat nie kan wankel nie. En ons koning is 'n verterende vuur. In Hebreërs 3, waar die tocht deur die woestijn beskryf word in Israëlse verloor van die beloofde land. Want God het gesê, in my toorn het ek gesweer, hulle sal my rus nie ingaan nie. Broers en susters, ek weet, baie mense sal sê, dit is daarom nou te erg. Dominee, jy gaan daarom nou baie erg te keer. Broers en susters, as jy hierdie werkelijkheid ontken, verander het niks aan die werkelijkheid nie. Wat er theorie jy ook al in jou kop of in jou hart mag hê, of wat die moderne kultuur het, en die moderne theologie, verander niks aan hierdie werkelijkheid nie. Dieselfde Ray Comfort, waarvan ek net nog gepraat het, het ook een boek, ander boek geskryf, God Says, Atheists do not exist. Atheiste kan maar hierdie werkelijkhede ontken. Atheists do not exist. En in die boek sê hy hierdie sin. It is quite unnecessary for an annual remembrance day for atheists to be introduced. It already exists April 1. Nou kom die ander objectie, bezwaar. Maar God is ons rechtvaardig, hy is ons genadig, hy is ons moreel. Gaan lees jou katechismus. Vraag en antwoord 11 sê, juist omdat God rechtvaardig en moreel is,
kan hy nie sonder maar die sonde en die onreg oor die hoof sien nie. Weens sy aard is hy verplig om wat waar en reg is te verdedig en in stand te hou tot ewig, vir ewig. Romeine 2 sê, deur die wet van God ken ons ons sonde. Ja, dominee, Chris, maar ek probeer daarom so hard. En Markus 10 lees ons van die jongman wat na Jezus toe gekom het, wat so hard probeer het. Ek het van kleins af al die gebooie onderhou. En dan sê Jezus, net een ding kom jy kort. Gaan verkoop jou suksesvolle besighede. Gee die geld van die armes en volg my. En dan draai bedroef om. Maar daar staan Jezus het om lief gekry, daarom het hy dit gesê. Man, jy die eerste gebod oortree, jou sukses, jou rykdom is jou God. Offer hom op, volg my. Leef in die koninkryk en vir die koninkryk. En daar die jong man word geconfronteer met die werklikheid van die eis van God. En hy word ontbloot aan homself. Dan sê Jezus' disciples, maar wie kan dan gered word? Sê Jezus, wat vir julle mense onmoontlik is, is vir God moontlik. God red. Hy sê nie, jy moet hard probeer nie. Hy sê, glo. As mense geconfronteer word, met die eise van die heilige God, sy heilige wet, as die mense nie geconfronteer word, met die heilige God, sy heilige regverde eise, en sy heilige wet nie, dan is die gevolg, 'n kerk vol mense, wat baie gelukkig is, en hulle besef nie, hulle moet hulle heil met vrees en bewing uitwerk nie. In daardie kerk is geen, kan ek sê, ontsettende ywer om die evangelie uit te dra aan 'n verlore mensheid. Paulus sê, omdat ons die vrees van God ken, is ons gedring om die evangelie te verkondig. Daardie mense is onbewoe deur hulle, deur die stroom wat in die hel indryf. Maar die mense wat besef die werklikheid van God se oordeel, die verskriklike lot van hulle bure wat nie glo nie, van hulle kinders wat nie glo nie. Daardie mense wat nie die werklike verlossing ken uit hulle ellende, hulle verdoemenis nie. Daardie mense is nie besiel met 'n ywer nie. By daardie mense is geen hartlike opborrelende liefde vir God nie. Wat hulle oë oopgemaak het vir hulle eie selfbedrog, vir die navolging van die fopnuus. By hulle is geen verwondering van 'n God wat hulle gedryf het daarheen om hulle te besef, ek moet my eie heil uitwerk met vrees en bewing. Broers en susters, die evangelie is nie gegee om jou lewe te verryk nie,
maar om jou te bevrijden van God se oordeel. Daarom werk jou eie heil uit met vrees en bewing. Wat is ons troos in hierdie hopelose situasie? Werk julle eie heil uit met vrees en bewing, want dit is God wat in julle werk om te wil, sowel as om te werk na sy welbehae. Waarom kan ek my eie heil met vrees en bewing uitwerk? Want God, dit is God wat in julle werk. Vir die natuurlike mens, soos daardie ryk jong man, is dit onmoontlik. Romeine 7, ach, ek is al verslaaf aan daardie hoofstuk, wat vertel van die goeie wat ek wil doen, en dan eindig ek op met die slechte, en dis soos 'n wet binnen in my. Ek mors dit voor die tyd al op. Maar dis waar. In my eie krag is die stryd verlore. Dis God wat in my moet werk, om sy regverdige oordeel oor my sonde te sien, en ook God se antwoord, want dis God wat in julle werk, om te wil, sowel as om te werk, na sy welbehae. Wat is God se welbehae in jou en my lewe? Dat ek moet erken, die reg van die heilige God, om aanspraak te maak op my hele lewe, op my gedagtes, op my besittings, op my tyd, op my bydra vir die kerk. Ek moet erken, en ek moet ook God se reg erken, om sy wet daar te stel. Ek het jou verlos uit Egypte, die slawehuis, daarom mag jy nie ander gode voor my heen. Daarom mag jy nie gesneerde beelde heen. Daarom. Want God werk in julle na sy welbehae. Ek erken, dis waar. Ek kan nie self nie. Die kerk kan nie vir my nie. My ma of my opa of my oma kan nie vir my nie. Dis God wat jou dring na gehoorsaamheid, erkenning, om te werk na sy welbehae. Die direkte vertaling sê, soos hy dit goed vind. Wat vind God goed? Broers en susters, dat ek sy aansprake erken, en dat ek vlug na Jesus Christus toe. Na sy plaasvervangende lewe, sy plaasvervangende sterwe. Ons lê heeltemal te veel klem op Jesus se sterwe, en te min op sy lewe. Hy het ook in my plek gelewe. Hy het in die ou Adam se plek gelewe. Dus, in ons besef van ons verlorenheid in onsself, ons onvermoe, ons gebrek, moet jy nie soos Judas gaan ophang aan 'n tou nie. Vlug na Jesus. Johannes stel het so mooi, as een van julle sondig, onthou, ons het Jesus Christus, ons voorspraak by die Vader, ons advokaat. Hy pleit vir elke verlore, misrabele sondaar wat na hom toe kom. En sê, Here, ek kan nie eers my eie heil uitwerk nie, maar ek glo in die heil wat u vir my bewerk het in Christus Jesus. En waarop pleit Jesus?
Hij pleit op zijn leven en op zijn sterven. Vader, ja, ik het in die plek van hierdie ellendeling, het ik die leven geleef wat hij of zij moest leven. Ik heb die boete gebring wat hij of zij niet kon brengen. Ik pleit, Vader, spreek om haar vrij. Want ik heb die boete betaald. Ik heb die vonnis uitgediend. En God is getrouw en rechtvaardig. Hij zei: iemand het voor jou betaald. Iemand het jou vonnis uitgediend. Je kan niet weer aangeklaagd worden. Hij is vrij gaan. Zo, so, broers en zusters, mijn gehoorzaamheid, die welbehaag van God is, dat ik elke dag met vrees en beving vlug naar Jezus. Elke ogenblik, als die Heilige Geest me oortuig van zonde, moet ik dit belei. En ik moet dankbaar aanvaar. Ik heb een voorspraak in die hemel. Elke zondag moet ik uitzien naar die eredienst, waar Godse waarheid verkondig wordt, en de kerk me daar nog op prijs, daar prijs op stel. En dan, ik moet uitgaan naar die mensen rondom mij en die evangelie van verzoening verkondig. Die profeet Ezekiel zei: waarom, o Israël, wil jullie sterven? God wil niet, jullie moet sterven niet. Hij wil, jullie moet jullie bekeer en leven. 2 Korintiërs 5, 17, vers 21. Als iemand in Christus is, is er een nieuwe schepping. Die oude dingen is voorbij gegaan. Dit het alles niet geword. En God het hier die bediening aan ons toevertrouw. Om voor die wereld te gaan zeggen: God het een verzoening bewerkstellig tussen jou en die Heilige God. Glo dit. Ons moet, hoe werkt God hierdie erkenning in ons leven? Natuurlijk door die prediking, door Bijbel lees, door soek. Maar ook basis, fundamenteel, het is God wat in julle werk. Hoe? Door sy Gees. Die werk van die Heilige Geest in jou leven, wat Jezus gesê het, hy sal kom en hy sal die wereld oortuig van sonde en gerechtigheid en oordeel. 1 Korintiërs 12 vers 3, wat sê, niemand kan sê, Jezus is Heere nie. Makkelijk om te sê, Jezus is Redder, Zaligmaker. Maar te belei, Jezus is Heere, baas, rechter, koning, als. Dit is die werk van die Heilige Geest. En dan doop hy jou nog in sy lichaam. Staan daar een beetje later in 1 Korintiërs 12 vers 13. Dus, saam met die fopnies omtrent die wet, die oordeel, wat een strijd zou wees met die hart van die evangelie, gebruik Satan ook nog fopnies oor die Heilige Geest. Die Heilige Geest is daar om jou gelukkig te maken, mens. Die vrug van die Geest is liefde, vrede, blijdschap en al die goeders. Wie kan nie sê daarvoor? Dit is ook om die Heilige Geest daar is. Paulus sê, die werk van die Heilige Geest is eerstens, waar ons daar net nog gelees het, om mij die wet te laten zien als die tugmeester naar Christus toe. Dit is die werk van die Geest. Hij is niet daar om jou happy te houden, maar om jou heilig te maken. En dat is elke dag zijn werk. Jou kleed van vals zekerheid, van ontkenning, van een onwerkelijkheid leef. Dit wordt alleen weggenomen door die getuienis
van die Heilige Geest. Dat ik daar die kleed verruil voor Jezus' kleed van gerechtigheid, waarmee ik voor God kan staan. Die Heilige Geest, sy getuienis in mijn hart, sy voortdurende werk in mijn hart, geef voor mij, zoals die doopsformulier sê, dat ik hierdie leven getroos kan verlaat en op die laatste dag zonder verschrikking voor Christus kan verschijnen. Ik vertrouw dat elkeen van ons vanavond hier zal weggaan met groot dankbaarheid, omdat God mij niet gelos het nie, maar het my sy wet gegee en sy waarheid en sy gees, nie om my te treiter nie, maar om my te laat wil, sowel as om te laat werk, na sy welbehaag. Amen. Ons antwoord hierop, broers en susters, is ons sing Psalm 51, 2, verse 1, 4 en 5. 51, ek het net nog gesê, Romeine 7 is my een van die uitstaande hoofstukke in die Bijbel oor my eie ellende. Psalm 51 is die uitstaande hoofstuk oor berouw en belydenis. Kom ons sing daarvan drie verse en daarna bid ons saam.
Baie dankie Here dat ons so kan bid. Besonderlik bid ons Here dat U weer die mure sal herbou. Die mure van U waarheid in U kerk. Die mure wat beskutting bied teen valse nuus. Die slinksheid van die duivel. Die mure wat vals hoop buiten hou, dat die kerk die grondslag en pilaar van die waarheid kan wees, en dat U daarin kan werk, tot redding van die wereld, en tot eer van U naam. Dank U vir Christus Jezus, door wie ons die dinge kan glo en kan bid. Amen. Broers en susters, daar het al geleentheid vir die diens van barmhartigheid. Daarna sing ons skrifberuiming 2-4, die verse 2 en 3. Ontvang dankbaar en gelovig
Godse Seun. Die genade van ons Heer Jezus Christus, die liefde van God ons Vader, die gemeenschap van die Heilige Geest, zal met elkeen van jullie wees en blij. Amen.